Goeiemôre, my naam is Dion Visser. Ek is skoolhoof hier by Hoërskool Bergvlam en met die uitslag van 2019 se matriek is ek baie trots op my leerlinge wat hard gewerk het. Ons het 'n paar leerlinge wat goed gedoen het wat wys dat as jy hard werk deur die jaar, dan word jy beloon aan die einde van die jaar. Ek is heel tevrede met die totale uitslag van die res van die matriek, want die gemiddeld per kind is nogal redelik hoog en ons is trots op die leerlinge wat so goed gedoen het.